ons. Jy sal sien dis baie rustig hier. O ja, jy verstaan nie Afrikaans nie. Welcome here. Nou, come along. Ag nee, net nie weer een van die kunstprojekte nie. Alhoewel, hierdie lyk nogal eksoties. Hierdie is Juliet. Weet haar se... Die psycho een? Nee, sy is net kunstenaar soos ek. So, psycho? Weet haar se uitruil student. Sy kom al vrijdag haal. Sy is nog in Mozambique. Jean, what are you talk about? Jean, this is Mila, my sister. Ah, hi. Ek is so bly jy gaan Vrydag weg. Oei, jy nou kom van pa. Aangekondig dat die 21 dae inperkingstyd ingestel gaan word.